Julle weet, 'n verharde hart, 'n verharde siel is 'n verskriklike swaar ding om te dra in jou binnekant. Geen mens moet met daai ding leef nie. Dit is soos 'n rots wat jy binnekant in jou dra. Of die hardheid van ons harte wys veral as die Heilige Gees na ons deur kom klop en ons hoor hom nie meer nie. Wanneer ons nie meer 'n aanvoeling het vir die Heilige Gees se sagte fluisteringe binne in ons nie. Wanneer ons nie meer 'n aanvoeling het vir wat God seermaak en wat hom nie seermaak nie. Wanneer ons geen aanvoeling het vir God nie. Ons het geen aanvoeling vir ons hemelse Vader in ons lewe nie. En ons harte is hard. En ons dink ons kan sê en doen net wat ons wil. En ons dink dit het nie 'n effek op hom nie. Ons harte word hard. Wanneer ons die woord lees, ons lees dit, maar ons laat nie toe dat dit ons verander nie. Want ons kan die woord lees, maar as my hart hard is en dit gaan nie in my in nie en dit ontkiem nie, dan het ek 'n harde hart. Ek moenie net die woord oppervlakkig lees hier nie. Dit moet in my ingaan, dit moet my gedrag, dit moet my spraak, dit moet my sieninge verander. Dit moet diep in my ingaan. Dit kan nie op die oppervlak, op my harde hart se oppervlak lê nie.